Hulle graad 11s vandag se les gaan oor hoe om prente by 'n HTML dokument te voeg. So ek het sommer die aktiwiteit oopgemaak wat julle gaan moet doen. Dis daai B star dokument wat julle nou nog heeltyd mee besig is. En die eerste ding wat jy gaan moet doen is om daai dokument waarin jy gaan werk te save saam met of in dieselfde folder as waar jou prentjies is. So die prentjies vir hierdie aktiwiteit Die prentjies vir hierdie aktiwiteit is in hierdie folder wat sê aktiwiteit 3 data stars. So as ek dit oopmaak sal jy hierso sien is die aktiwiteit wat ek oopgemaak het en hier is prentjies van sterre. So ons gaan hierdie prentjies van sterre nou by daai dokument voeg. So die sterre het almal verskillende kleure. So as jy mooi kan onthou in aktiwiteit 1 het jy die het jy 'n lyntjie ingesit van 'n spesifieke kleur. So ek gaan by daai lyntjie sommer net die prent van dieselfde kleur sit. OK. So hier het ons 'n lyn HR, is mos 'n reël en die kleur is wit. So ons gaan die wit ster sommer net langs aan daai lyn sit. Nou die eerste ding wat ons moet doen is om die prent element by te voeg of in Engels die image element en dit lyk so tussen skerp punt hakkies IMG en dan is daar 'n forward slash en jy maak die skerp punt hakkie toe. So hierdie is 'n oop element of 'n leë element wat beteken dit het nie 'n eindtag nie. Daar's net hierdie een tag met attribute wat ons hier binne insit. So ons gaan nou hier in die spasie wat ek gelos het verskillende attribute sit. Die eerste attribuut wat ons gaan insit is die source attribuut en dit spel ons so src en hierdie is die element wat nou vir ons sê watter prentjie ons gaan byvoeg. So wat is die source van ons prentjie? So na die src sit ek 'n is gelyk aan in en dan wil ek nou die prent se naam intik. So ek gaan net weer teruggaan na die folder met die prente in. Ons soek die wit ster, so die prent se naam is White Star. En as ek my muis daarop hou, dan sien ek daarso sê dit die item type is 'n JPEG file, JPG. So ons moet dit net bytik by die naam van die prentjie. So ek tik nou hier in White Star. So jy gaan dit presies moet spel soos wat daai dokument gespel is. En dan tik ek in .jpg. 'n Ander tipe wat dit ook kan wees is dalk 'n png file. Maar jy kan elke keer net kyk deur jou muis op die prentjie te hou dan wys dit. OK, so hierdie is die source, ons sit dit in aanhalingstekens. Dan volgende sit ons 'n alternate attribuut by. Die alternate attribuut is jy sal gesien het partykeer as jy op die internet ingaan en die sein is sleg, dan wys dit nie vir ons al die prentjies baie mooi nie en dan wys dit net so blokkie waar die prentjie moet wees en dan staan daar 'n woord wat die prentjie beskryf in plaas van die prentjie self. So ons wil nou daai woord intik. Sê net maar die persoon kan nie die prentjie sien nie, dan kan hy ten minste sien wat is daai prentjie. So hierdie woord sê vir ons byvoorbeeld White Star, ons kan dit gebruik as ons woord, dan wys dit vir ons oor daar moet 'n wit ster wees. So hoe daai attribuut lyk is ALT en dan weer is gelyk aan en dan kan jy enige woorde daarin sit wat die prentjie beskryf. So ek gaan nou sommer net sê White Star. Onthou om dit net in aanhalingstekens te sit. Dit is al wat jy nodig het om jou prentjie te wys. Wat jy nou kan bysit is om te spesifiseer hoe groot en die prentjie moet wees. So vir dit gebruik ons die width attribuut, dis die breedte van die prentjie. Ek gaan nou sommer net random getalle intik. Dit die getalle verteenwoordig pixels, so dis baie moeilik om te sê hoe groot in sentimeters dit is. Om dit te check moet jy dit net oopmaak in jou internet webbrowser en dan sal jy sien. So kom ons maak dit 300 pixels en dan die hoogte van die prentjie in Engels is height is gelyk aan ons maak dit 250.
Ek gebruik sommer net die voorbeeld in die boek. Wat jy nog kan byvoeg, is waar die prentjie op die bladsy wys, so die inlynstelling van die prentjie. Gaan die prentjie in die linkerkant van die blad wees, in die middel of aan die regterkant? So vir dit gebruik ons die align attribuut, julle ken dit al. Kom as sê ons wil dit in die middel sit, dan tik jy net in center. Ok, so net om weer te sê, ons begin die attribuut met die woorde image, as kies die print met die woorde image, dan die eerste attribuut is src, wat staan vir source, wat is jou prentjie se naam, dan alt is die alternatiewe attribuut, watter teks gaan verskyn as die prentjie nie werk nie, en dan as hulle sê jy moet dit doen, kan jy die breedte en die hoogte van die prentjie byvoeg, en ook waar op die bladsy die prentjie verskyn. Ok, so ek gaan nou hierdie dokument save as 'n HTML dokument, file, save as, en dan save ek dit weer hierso by daai folder van my wat die prentjies in het. Ek tik langsaan in .html, en ek verander die save as type na all files toe, en dan sê ek save. So daar is klaar so dokument, hy override dit net, dan sê jy yes. En dan kan ek hierdie dokument oopmaak om te kyk of dit gewerk het. So ek gaan nou daarso na die folder waar my dokument is. Ek maak hierdie dokument oop en hier kan ek sien onder die wit streepie is hierdie groot wit ster. So dis dalk bietjie groot. So nou kan mens gaan rondspeel met die grootte, die hoogte en die breedte van jou prentjie om dit kleiner te maak of groter te maak.